Maar dank je nou, je wat getekend. Ik denk niet die is van uitvolgend. Nee. Ik ga aansluiten bij dit wat Billy gesê, Joanne gesê, en Jan natuurlijk, want die vijand was graag hier, hou dat ik sê bij onszelf. Als hij jou kan hou bij die plek waar je was of wie je was. En jij is hier versla in die grond, in depressief. Dan kan God zijn heerlijkheid niet door ons skyn. Want Jezus daag ons uit, hij zei, jij is die lucht. Hij was die lucht, nou zei jij is die lucht. Maar als ik in een gat zit en depressief is, dan kan ik die lucht wees nie. Als ik niet joy het, als ik niet vreugde, als ik niet leven van Christus uitstraal nie, raai wat, dan wen die vijand. Dan maak dit die saak hoe lekker je gesing het nie. Dan maak die saak of je in die kerk was nie. Jezus roep ons nie om kerk toe te gaan, hij roep ons om lucht te wees daar buiten. Met andere woorden, in mijn aanbidding en in mijn zon naar kerk toe kom, word ik veranderd meer soos hy. Dis waar het gaan. Met andere woorden, als ik daar buiten kom, dan verwacht Jezus dat ik zijn disciples sal wees. Dat ik sal leef soos wat hij geleef het. En dan is het niet net die wonderwerkende kracht van Christus nie, maar die inwoonde Heilige Geest wat binnen mij woont. Wat gemanifesteerd wordt. En ons crisis is, ons verlede bepaalt mijn leven. Als ik zo vraag, kom ons begin die kant, vertel mij jou story van hel, wat jij in jouw leven gehad het. Dan het allemaal voor ons een massive story dalk. En die ene sin is erger dan ik ze aan hem. So what? Mijn leven nou kan niet afhangen van dit niet. En dit wat ik nu sê is baie sterk. Want baie van ons het een slechte verlede. Je hebt slechte ervaring in je leven gehad. Maar dit is ook om Jezus te sterf het. Om mij en jou te verlos van die verlede. En daarom zijn in Galasiërs 2:20, ek is gekruisig met Jezus Christus. Ik leef niet meer nie, maar Christus leef in mij. My boetie en sissie, ons kan nie leef in die verlede nie. Ons kan nie toelaat dat dit wat in mijn leven gebeurde, die negatieve val, dominerend is in mijn leven nie. Jezus het juist betaal vir dit, om mij vrij te maken van mijn verlede. En daarom sê in Colossens 8, 2 Korintiërs 5, 17, ek is een nieuwe mens. Ons blaai net soen toe. 2 Korintiërs 5, 17. Hij sê, daarom, als iemand in Christus is, dis die gelovig is, dis jy wat sê, Jezus is koning van mijn leven. Als jij in Christus is, sê, is jij een nieuwe skepsel. Die dinge, oude dinge het voorbij gegaan. Kijk, dit het alles niet geword. Dis waar ek en jy moet wees. Ons kan niet blij bij mijn verleden nie. Ek kan niet toelaat dat die oude dinge wat in het verleden gebeur het, nog steeds mijn verhaal is nie. My story is nie. As dit alles wat ons vir mekaar kan vertel, die hel wat ons beleef, draai wat, dan het alles nie niet geword nie. En Jezus het kom om ons vrij te maken van ons verleden. Dus waarvoor het betaal het. Ja, ou mens is dood. Kijk, alles het niet geword.
En ek glo die Here wil vanmôre mense vrymaak van hulle verlede, maar is jou keuse. Jy moet sê, Here, daai ou Chris is dood. Dalk het iemand jou te nagekom, of jy het iemand te nagekom. Slegte goed het gebeur met jou, maar jy moet daai goed aan die kruis gaan neerlê. Kan nie toelaat, laat daai dinge nog steeds my storie is nie. Kan nie dit toelaat nie. Hy is nou my storie. Wat hy deurgegaan het, dis waarvan ek moet getuig. Hy het die prys betaal om my vry te maak. Is so geweldig belangrik. Wanneer ons dit doen, dis wanneer sy lig kan skyn in ons, in deur ons lewens. Kom ons blaai na kom ons na Matteus 28. Kom ons begin by Matteus 16. Ek gaan nou na Matteus 28 toe gaan. Ek en jy, Jesus sê ons sy disciples, wanneer jy sê ek is 'n Christen, dan sê jy ek is 'n disciple van Jesus. Kom ons hoor wat hy vir sy disciples sê. Ons is by Matteus 16 vers 24. Toe sê Jesus vir sy disciples. Nou, dis maklik vir ons om te sê, Jesus net vir sy disciples te sê, maar ek gaan jou antwoord daarop. Hier praat hy spesifiek met sy disciples. Hy sê, toe sê Jesus vir sy disciples, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Baie sterk woorde. Jy vergeet dat jy die middelpunt is van jou lewe. Jy vergeet, as jy disipel wees, moet jy alles wat jy het neerlê vir sy lewe. Dis wat hulle gedoen het. Jesus wil hulle sê, volg my. En het alles gelos. Want hy was die middelpunt van hulle lewe. Jy moet jouself verloon sein. Dan gaan hy vers 25, hy sê, want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. Vers 26, want wat baat dit 'n mens, as hy die hele wêreld win, maar sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? My broeders en sussies, en baie vir ons in die gejaagde lewe waar ons nou is, jaag ons ander goed. En nou sê vir jou, wat baat jy daarmee? Wat baat jy daarin? Nou kan jy vir my sê, Chris, maar hy praat met sy disciples, jy is reg. Kom, ons gaan na Matteus 28 toe. Ons by Matteus 28, en dan gaan ons naar die opdracht toe. En dan gaan jy vir my sê, maar die opdracht was ook vir disciples gewees. En jy is reg, maar jy is verkeerd. Kom, ons lees dit. Een opdracht, een goeie Afrikaans weet ons, jy het nie opsie nie. Wanneer God een opdracht gee, dan verwag hy van sy kant af dat ons gehoorsam sal wees. Kom, ons lees bietjie sy opdracht. Kom, ons gaan na vers 18 toe. Jesus nader kom in hulle gesprek en sê, aan my is gegee, baie belangrik, ek gaan nie daarop fokus nie. Alle mag in die hemel en op aarde. En dan sê vers 19, kom ons kyk mooi, hy sê,
gaan dan heen. Ek het vir jou laas week gesê, of laas keer vir jou gesê, die gaan dan heen, beteken nie, los jou werk en gaan na 'n plek toe nie. Dis nie wat daar staan nie. As hy sê, gaan dan heen, soos wat jy gaan, soos wat jy leef, soos wat jy besig is, soos wat jy ontspan, soos wat jy werk, wat ook al, soos wat jy gaan, oor ons waar jy beweeg, maak disciples van alle nasies. Met ander woorde, wees een skynende lig van Jesus. Gaan aan. Doop hulle in naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En luister mooi wat sê hy dan nou. Hy sê, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Met ander woorde, disciples, soos wat julle uitgaan en die evangelie verkondig aan alle nasies en hulle doop, leer daai mense die goed wat ek vir julle geleer het. En allemaal sê, en daarom alles wat Jesus vir sy disciples geleer het, moet ek en jy doen. Gaan het weer sê, alles wat Jesus sy disciples beveel het, moet ek en jy doen as ons gelowiges is. Daarom moet ek myself verloon. Daarom moet ek my eie kruis opneem en Christus volg. Wat het hy hulle geleer? Matteus 10 toe. Hoor wat sê hy vir hulle. Ek gaan nie 9 lees. Ja, kom ons lees verder, hoofstuk 9. Jesus ons voorbeeld. Hy sê, en Jesus het by al die stede, vers 35, Matteus 9, 35. Hy sê, en Jesus het by al die stede en dorpe rondgegaan en hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en elke kwal onder die volk genees. Dit was Jesus, hoofstuk 10, vers 1. En hy het sy 12 disciples na hom geroep en aan hulle mag gegee om onrein geeste, om hulle uit te dryf en elke siekte en elke kwal te genees. Vers 8. Hy sê, maak siekes gesond, reinig melaatses, wek dooies op, dryf duivels uit. Julle het verniet ontvang, verniet moet julle dit gee. My boete en sissie, dis die opdrag wat aan sy disciples gegee het. En nou sê hy vir my en vir jou, soos wat jy gaan, doen dieselfde. Moet nie wacht vir een dienst nie. En dis wat Jesus sê, toe hy gesê het, gaan wees lig, gaan wees sout. Chris, ek weet of ek dit kan doen nie. Dan sê Jesus vir jou, jy moet jouself verloon. Jouself verloon, jou kruis opneem, my volg. Hy sê, ek sê wat jou bekwaam maak. 1 Korintiërs, kom ons bly gou soen toe. 1 Korintiërs, ek dink, Hy sê nie dat ons uit onszelf bekwaam is, om iets uit onszelf te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God, wat ons ook bekwaam gemaakt het as dienaars van die Nieuwe Testament, nie van die letter nie, maar van die gees. Want die letter maak dood, maar die gees maak lewe. Dan praat hy daarvan, is die Heilige Gees in ons. Hy maak my en jou bekwaam deur sy gees. Dieselfde gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het, woon binnen my en jou. En daarom, my broer en sussie, as Jesus sê, wees lig,
wees sout, dan weet hy, jy kan dit doen. Jou bekwaamheid is nie in jouself nie, maar is deur die Gees wat in jou woon. Efesiërs 3:20. Efesiërs 3:20, kom ons bly gou soen toe. Efesiërs 3:20. Hy sê in Efesiërs 3:20, hy sê aan hom wat mag het, aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink. En dan sê volgens die krag wat in ons werk. Ver bo dit wat ek en jy kan dink of bid, wil hy werk deur my en jou. En die krag kom van die Heilige Gees wat binnen ons woon. Toe Jesus jou gered het, het hy jou uit die koninkryk van duisternis uitgehaal. En hy het vir jou mag en gesag gee oor al die krag van die vyand. En dit is as gevolg van die Heilige Gees wat binnen ons woon. Met ander woorde, jy en ek het die kapasiteit om soos wat ons gaan, lig te wees. Ek sluit af. Kom, ons gaan na 1 Johannes toe. Ons gaan 2 skrifte daar lees. 1 Johannes 2. Vers 1 Johannes 2 vers 6. Hy sê, hy wat sê dat hy in hom bly, gee net vir jou gou kans om daar te kom. 1 Johannes 2 vers 6 sê, hy wat sê dat hy in hom bly, behoort ook self so te wandel, soos wat hy gewandel het. As jy sê, Jesus is koning van my lewe, hy is my alles, dan sê hy, ek en jy behoort te wandel soos wat hy gewandel het. Hy is ons voorbeeld. Hoe het hy gewandel? Hoofstuk 3, 1 Johannes 3 vers 8, die B-gedeelte. Kom ons lees my hele hoofstuk 8 vers 8. 1 Johannes 3 vers 8 sê, hy wat die sonde doen is uit die duivel, maar, want die duivel sonde van die begin af, en dan B-gedeelte. Vir hierdie doel het die Seun van God verskyn, om die werke van die duivel te verbreek. My boetie en sissie, my en jou uitdaging, Godse plan vir my en vir jou lewe is om die werke van die vyand te verbreek. En nou sê daai bekwaamheid kom, deur die Heilige Gees. 1 Korintiërs 6 vers 19-20 sê, my lichaam is die tempel van die Heilige Gees. Kom ons blaai gesoen toe, askies. Ek wil nou nie verkeerd aanhaal nie. 1 Korintiërs 6 vers 19-20, kom ons blaai gesoen toe. 1 Korintiërs 6 vers 19, hy sê, of weet julle nie dat julle lichaam een tempel van die Heilige Gees is nie? Amen. Dank die Heilige Gees, u woon binnen ons. Of weet julle nie dat julle lichaam een tempel van die Heilige Gees wat in julle is nie? Wat julle van God het. En dan sê, en dat julle nie aan julle self behoort nie. Jy behoort nie aan jouself, laat ek gou 'n bietjie daaroor uitbrei. Toe God jou geskap het, het hy nie vir jou geskap vir jouself nie. Is verkeerd om te sê, man, dis my lewe, ek kan maak wat ek wil daarmee. Dis my lewe, ek kan abortie vat as ek wil.
Dis nie waar nie. Toe God jou geskaap het, het hy hom vir hom geskaap. Jou skepingsdoel is nie om vir jouself te lewe, maar vir hom te lewe. En as vir Adam en Eva het ons dit verloor. En daarom, as jy gebore word, dan hoef jy nie een kind te leer om verkeerd te wees, hy weet wat is verkeerd. Hy weet wat is het om te manipuleer. Hy weet om te sê, myne, myne, myne. Want sy hele leven gaan oor homself. Dis hoe ons gebore word. En daarom het ons kinders leer, dit gaan nie oor jou nie. En vandag sê die Heere vir my en vir jou, dit gaan nie oor jou nie. Jy is dood. Jou leven is nou verborge in Christus. Daarom sê, jou leven behoort nie aan jou nie. Lees het weer, hy sê, of weet julle nie dat julle lichaam een tempel van die Heilige Gees is wat in julle is nie, wat julle van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie. Vers 20, want julle is dier gekoop, verheerlik God, dan in julle lichaam en in julle gees, wat aan God behoort. Grootste uitdaging vir my en vir jou. Is nie meer ek wil en ek wil nie. Here, maar wat sê jy? En hy sê, soos wat jy gaan, Elmien, wees lig. Soos wat jy gaan. Soos wat jy gaan. Maak disciples, lê hande op, bid vir, vertroos, bemoedig, soos wat jy gaan. En het is moeilik om dit te doen, as jou ou lewe nog heers in jou. Moeilik om uit die gat uit lig te wees. Moeilik om met jou verlede op jou gesig lig te wees. Dis waarvoor hy betaal het. Anita het betaal om ons vry te maak van die ou mens. Ou mens is dood. Ek is gekruisig met Jesus Christus. Ek leef nie meer nie. Maar Christus leef nou my. En dis my gebed vir elkeen van julle. Christus, dit vir jou maklik nie. Is nie maklik nie. Want nie ek is bang, nie ek wil opstaan, nie ek wil sy ding doen. Maar dis die roeping wat daar op my in jou leven is. Vergeet van jouself. Kyk na hom. En volg hom. En dis my gebed vir elkeen van julle. In hierdie week wat voorlê, ons gaan skyn. Soos wat jy gaan. Soos wat jy gaan, ons gaan wees Jesus vir mense. Jy het dit. Jy het hom. Ek moet sê dit nie. Jy het hom. Laat toe, laat hy jou gebruik. Amen. Ons bid saam. Baie dankie Jesus, laat hy vanmôre mense vry maak van hulle verlede. Laat jy hulle verlos, laat jy ons verlos van ons verlede. Ons verlede is nie ons lewe nou nie. Jy het ons verlos van dit. Jy het ons niet gemaak. Jy het al die ou dinge weggevat. En ons dank jy daarvoor. Baie dank jy dat jy ons roep om medewerkers te wees. Dat jy ons geroep het om medewerkers van die koninkryk te wees. Jy het ons bekwaam gemaak deur die gees wat in ons woon. En daarom sê jy, kan ons lig wees, kan ons sout wees, kan ons die disciples wees. Maar ons onsself moet verloon. Self moet sterf. Laat ons sal toelaat, laat die gees ons lei,
van oorwinning tot oorwinning in die naam van Jesus. Vader, ek bid vir elkeen van ons wat hier sit vanmorgen, elkeen wat hoor en luister. Help ons om licht te wees. Nie verskonings te maak nie. Help ons om licht te wees. Oor ons van ons beweeg. Laat die koninkryk kom, Vader, deur ons levens. Is ons gebed in naam van Jesus Christus vanmorgen. Amen.